Ek mag dalk per ongeluk my lisensie gedop het, maar ek het daarom nie 'n lisensie nodig om hierdie ding te ry. Nadine, wat gebeur vandag? Ons het nou al sulke goeie vordering gemaak in ons bachelor's pad. Daai kombuis lyk fantasties. Dankie. Ja, hy doen. En van die kombuis af na die badkamer toe is daar 'n akelige deur wat so baie spasie in beslag neem. Ja, hy maak hom so klein, jy kan nie eers jou mind change op en aan. Ja, dis effens van 'n probleem, nê. Okay. Ons het die deur nou verwyder en ons gaan hom vervang met hierdie staaldeur wat dan kan oopskuif in die spasie, so dis 'n spasiebesparings. Idee. Okay. En jy het 'n oulike idee gehad van ons hout en ons kombineer dit met wit. Ja, hou die hout. Onthou? Ja. En dan wit in die binnekant. Dit gaan mooi lyk. Ja, ons hou die hout. Gaan ons 'n verouderingstegniek hier doen. Ja, as jy reg daarvoor. Ek raak oulik met hierdie goeters. Jy lees al my gedagtes. Het julle werk daar by julle? Ja, baie werk. As jy reg met jou vier driehoeke, ek sal hierdie groot reghoek verf. Ja, laat jy maar die moeilike werk vat. Nou, seker net met 'n roller en ek gaan moet sny. Cloud white is die kleur waarmee ons gaan werk. Ek voel confident dat ek gaan nie maskeerband plak nie. As jy dit opneek, maak jy dit reg. Hoe vorder jy daar? Raak jy nervous? Nee, glad nie. Ek het baie skuurpapier gebruik. Nee, ek sny soos 'n masjien. En het jy gesien ons het nie skoon gemaak met thinners nie? Hoekom nie? Want dit is rou MDF bord. So dit moet net sonder stof wees en dan kan jy verf. Jappy. Met hoe hierdie ding lyk. Verskriklik. Want my arm kramp nou op al die sy. Kom ons laat die deur rus en dan wys ek jou gou wat gaan ons met die rak maak wat ons bo op die deur gaan vasmaak. Okay. Ons gaan die stenselwerk doen in sheriff stone. Dit is so charcoal grys, ja, dit is al daar van hou. Daai stenselwerk sleutel is min verf. Dis wat ek wou sê. Het julle al 'n tema lied? Nee, gaan jy vir ons een skryf? Dou moet ons. Ja. Gaan ons kyk. Glad nie te sleg nie. Wat nou? Nou moet ons net bietjie wag dat hierdie twee goed droog word. Steer en die stensel werk. So terwyl ek en Nadine wag vir hierdie twee goed om droog te word, gaan ons gou 'n koppie koffie kry. Sien julle net hierna. Ek en Nadine het nou ons deur geverf. Ons het ons rak gestensel. Wat bly oor? Ons gaan nou 'n natte stres tegniek doen. Weet ek dit al gedoen? Nee. Want dit klink moeilik. Nee, is glad nie moeilik nie. Jy sal dit vinnig baas raak. Ek sê jou mooi wys. Ons gaan nou ons matte black, ons clear glaze en water een deel elk bymekaar voeg. Afgekoelde kookwater sodat as daar mengsel oorbly kan jy later weer teruggooi. Goed, rol jou lap mooi soos die bal in die palm van jou hand. Die heeltyd terwyl ons besig is roer jy van die verf swaarder as die res van die inhoud sodat hy nie die heeltyd deur meng. Nou gebruik jy jou kunstenaar skwas en jy verf daarin daai gleufie en dan met jou klam lappie vee jy weg. Gee enige rigting op vir jou. Saam met jou patroontjie, so vee op en af. En dan moet ons die rakkie opsit. Ja, asseblief. Waar sit ons hom? So ons gaan hom mooi in die middel moet sit. Ek kan nog gaan. Pas hy mooi. Hy pas. Goed, nou is een skroewedraaier. Los dit. Nog so. Is jy reg dat ons dit gaan installeer? Ga ek hier die deur nou dra? Ja, is jy reg? 1, 2, 3. Daar is hy. Oh wow. Daar is hy. Kijk hoe oulik is ons. Kom ons hang die lappe. Waar hang ek dit aan die hakke? Ja, sit lief. En ek dink dit lyk mooi, is jy tevrede? Ek is altyd tevrede, kiekie. Kyk jou prachtige verwerk, jou. Nou weet jy om te wet te stres. Nou kom ons gaan koop vir hierdie studente groceries wat hulle hier braaiboeke kan gebruik. Kom ons gaan.